Sy hoef nie om 'n double story te hê nie, man. Loop saam met my kerk toe of wys vir my wat ek regtig weet is. Ek het gesê ek moet 'n koning kry van ek is 'n queen. By my 21st het ek gesê I'm a daughter of a king, maar toe word ek 'n queen van ek het mos nou ouer geraak. Dan die ander ding is ook, ons kinders. Ons het net ma's wat hier staan. Waar is die pa van vandag? Die pa staan nie eens by as iets, as die kinders moet skool toe gaan of wat nie. As jy net Women's Month, hoekom moet ons nou aan net August kry om iets vir die vroumense te doen? Hoekom kan ons dit nie elke dag doen nie? Hoekom moet ons dan nou wag tot dit Mother's Day is om jou ma te laat spesiaal voel, man? Sy kan dit mos elke dag doen. Môre is jou ma weg, dan wat? Dan wil sy weer uit kus staan en huil. Huil vir wat? Ja. Ek het nou die dag op Facebook gesien. Die een wat die blomme kry, is die een wat in 'n kus lê. Hoekom vat sy nie die blomme nie? En dan gee sy vir jou ma elke dag nie. Hoekom wag sy tot hy kus kom? Ek het eendag gehoor dat Iets mooi wat sy doen. elke stap wat sy vat, moet dit nie vat om iemand anders te impress nie. Vat hy stap om jouself iets beter te maak. Moenie wag tot iemand anders vir jou vra nou wanneer nou nie. Sê sy vir daai persoon, gaan sy saam of gaan sy nie? Ek en Koyo, ons het dit gevat en ek het gesê ek wil dit in Blikkiesdorp hê. Nowhere else wil dit hier doen. Hoekom moet ek aan nou buite gaan? Ek bly aan hier. Hoekom moet ek dit dan nou buite? Hoekom moet ek dit nou buite gee? Elke keer is dit 'n show, Kraaifontein, Kraaifontein. Nou wanneer gaan Blikkiesdorp gesien word? Wanneer gaan ek nou die boodskap bring vir ons vroumense? Ons vroumense is dit mos iets werd. Ek bedoel nie dat sy hier, sy moet 'n man kry wat jou wat skop of jou blou elke weekend gee nie. Dat ek bedoel nie daai nie. Wys vir die mansmense, ons vroumense kan op ons eie bene staan. Of wys vir hom, sy het nie hom nodig nie. Sê vir hom, hit the road if you can't treat me like a queen. Dis wat ek sê. Ek het gesê, ek het met iemand uitgegaan, my ex. Jo, Praat jou history, ja. It was a hell of a lifetime. A hell of a lifetime. En het kos 'n Maar vrou wat te is praat opbreek daaroor, en né? gesê kom go. Kos 'n vrou te praat As daaroor. sy voel, the grass is greener on the other side. They go. Maar wat op die ander kant kom, en hy dink die gras is nog As die greener, groener, toe van ja. hy uit dat wat is artificial grass. Ja, Daai ja. gras gaan nie vir jou doen wat die gras vir jou gedoen het nie. Daai gras gaan nie vir jou treat soos die gras vir jou getreat het nie, man. Ja, Nou, dat is ja. hoekom gaan die mansmense nog buite hulle huise, buite hulle vroumense, want hulle dink the grass is greener on the other side. As As artificial, As- my mense. As artificial. as Dan ja. kom sy terug, dan sê sy vir jou vrou van ek wil my bottel so hê. Alles. Jy vrou het dit vir jou so gegee, dan moet sy dit ook so. Regtig waar, meisie. Jou broek moet nie meer so gestryk word, dit moet nou As so so gestryk gestryk word, word, man. lekker. En dan kom die man terug na 'n maand. But I can't live without you. En ek sê vir hom, then die. Asu. Asu, Ek sê meisie. vir hom, then Asu. die. Because this grass is greener for greener pastures. Not for you, not for another man, but for God. Because there ain't gonna be another man that's gonna treat me the way I want to be treated. God is the only man that's gonna take you to the next step. He's not gonna take you back in life, but he's gonna take you forward. Hy gaan jou nie vir jou laat struikel en laat jou val, of hy gaan my nie eens 'n blou oogie nie. Hy gaan my net 'n bietjie knip knip, want sy weet mos die boom moet gebuig word, weil dit ook kan gebuig word. Ja, das ja. Dit is wat ons mense ook vergeet, as 'n boom nog klein is, dan moet hy gebuig word. Ja, das ja.